Ek ry nou die dag en ek sien die son wat so pragtig opkom. Weet jy, dit tref my dat sonsopkoms en son onder eintlik nogal baie naby aan dieselfde lyk. Albei het 'n groot rooi bal wat op die horison hang. Die groot verskil is die rigting waarin ek ry, want duidelik as ek nou op pad is in die ooste, is die son besig om op te kom en aan die weste kant toe gaan hy onder. Maar dit hang ook af hoe ek kyk daarna, wat ek raak sien. Dit het my nogal laat dink dat sonopkoms is iets wat besig is om te groei, groter te word, vol potensiaal. En son onder is eintlik 'n tyd van gaan, van rus, van verandering. Baie keer in my lewe lyk goed dieselfde. Dit kan as ek 'n hobbelpad tref met my kollegas by die werk, as ek 'n hobbelpad tref in my finansies, in verhoudings met vriende, met geliefdes, met kinders, as ek 'n ongemaklikheid tref in my area waar ek woon, iets wat my onseker maak. Weet jy, dan kan dit baie maklik lyk soos kom, groei of gaan. En dan het ek regtig die Here se leiding nodig om vir my te sê watter een is dit. Want jy sien, ek is baie maklik geneig om te sê, ja, hier is die moeilikheid, né? Lekker nie gewerk saam met hierdie vriendskap nie, ons is oor, ons is verby, dit gaan nie werk nie, bye. Maar miskien kyk ek mis dat hierdie juis 'n groeigeleentheid is. Miskien kyk ek mis dat hierdie probleem in 'n verhouding wat ek het, eintlik 'n geleentheid is wat ek dalk weer moet sê, "Sjoe, kom ons kyk bietjie weer wat is ons grense. Kom ons kyk wat is ons kernwaardes. Kom ons kyk hoekom is ons vriende? Hoekom is ons in 'n verhouding? Hoekom is ons by mekaar?" Dat ons moet dalk moet kyk in my plek waar ek woon, moet ek net my goed vat en trek, of is dit dalk 'n kans om te sê, "Sjoe, ja, miskien moet ek werk aan my bure beter leer ken. Miskien moet ek betrokke raak by verbeterings daar waar ek woon. Miskien 'n paar gate help regmaak op die pad." Jy sien, groet en gaan is so naby aan mekaar. En ek kan so maklik die een verwar met die ander. Ja, soms wil die Here vir my sê, "Hey sussie, hier moet jy nou gaan. Hier moet jy aanbeweeg." Ek kan nie help om te dink, ek dink aan 'n gesprek of 'n praatjie wat ek gehoor het, iemand wat by onlangs gepraat het by 'n rally vir 'n bekende persoon wat oorlede is, wat gesê het, weet jy, en toe haar huis afbrand, het sy die boodskap gekry, dis die teken om te verhuis, na 'n ander plek toe te gaan, juis vir 'n tyd soos die, wat sy nou 'n rol kan speel. Partykeer is goed groot. Partykeer is daai rooi bal regtig om te sê groet, gaan aan, dis tyd, daar wag iets anders, daar wag iets beters vir jou. Maar vra mooi vir die Here, dat ons nie gaan, wanneer die uitdaging is eintlik is om te groei en te sê, goed, hierdie situasie het verander. Het is nie meer heeltemal so lekker soos wat dit was nie. Hoe kan ek hierdeur leer? Hoe kan ek hierin groei? En eintlik by uitkom by wat die Here op hierdie oomblik vir my het en wat hy vir my inhou. Groei, gaan, groet. Wat is jou keuse? Bid saam en vind uit wat lê vir jou voor, want iets spesiaals wag vir jou. Mooi bly.